sur siger sous y vent salvai. Hallo huisgenoot. Ek het 'n voeltjie oor vlei dat jy 100 jaar oud is. Baie geluk met julle 100ste verjaarsdag, huisgenoot. Nou vir daai dubbel 100. Mag jy nog honderde jare met ons wees. Huisgenoot, ek hoop julle is nog honderde jare saam met ons. Veels geluk met julle 100ste verjaarsdag, huisgenoot. Huisgenoot, mag julle nog honderde jare met ons wees. Lekker van jou.